Goeiedag, my naam is Bertie Brits en ek wil jou hartelijk uitnooi om deel te hê aan hierdie uitsending van The Love Way, waarin ek in diepte gaan verduidelik wat die vervulling van die wet is en wat die boodskap van Godse onvoorwaardelike liefde en genade is in die gehoorsaamheid van Jesus Christus namens jou, sy sterwe en sy opstanding en sy terugkoms. Ons moet een ding besef en dit is dat Jesus Christus een mens is. God het mens geword en onder ons kom woon. As ons is so'n mooi boodskap wanneer dit by kersttyd kom vooral, jy weet, en dan hoor ons net weer die goeie nuus ooral gepreek, kyk die babietjie wat gebore was, en het is so mooi, toe die baba gebore is, toe Jesus gebore is, toe kom daar levende wesens uit die hemel uit, en hulle sê, vrede op aarde in die mens, wel behaag. En dit is waar oor hierdie evangelie gaan. Dit is wat ons spreek vir verlore mense, dit is ons spreek vir mense wat nog nooit tot geloof gekom het nie. Ons sê vir die mense, in Jesus Christus het in jou wel behaag. God het in jou wel behaag as gevolg van die geboorte van Jesus, as gevolg van die gehoorsaamheid van Christus namens die mensdom, as gevolg van die sterwe van Jesus Christus en sy opstanding. En julle wat dit hoor vandag, as dit nou ongelowige mense is, julle wat dit hoor deur die geloof, deur dit te glo, het julle toegang tot dit wat God reeds vir jou gedoen het aan die kruis. En dit is hoe eenvoudig dit is. Ons het nie toegang tot die geregtigheid van God deur ons goeie werke nie. Jy het nie toegang tot die seëninge van die Here deur hoe baie jy bid nie. Jy het nie toegang tot die seëning van God deur te probeer ophou rook of drink nie. Jy het nie toegang tot heiligheid deur te probeer heilig lewe nie. Jy het toegang tot die geregtigheid van God homself deur dit wat God vir jou gedoen het en deur die geloof in wat hy vir jou gedoen het. En wanneer jy glo in dit wat God vir jou gedoen het in Jesus Christus, wat die boodskap is dat ons geregverdig is sonder ons werke, wanneer jy dit glo, dan neem jy die Heilige Gees in ontvangs en God bring 'n nuwe lewe binne in jou tevoorskyn, sy saad ontkiem binne in jou en daai nuwe lewe dra vrug. So die fokus is nie om vrug aan te plak aan sondaars nie, maar die fokus is om die woord van God in hom te ontkiem, sodat 'n nuwe lewe kan manifesteer in hom, en sodat die woord in hom kan vrug dra. Die vrug wat ons moet sien in ons lewe is die vrug van die openbaring van Jesus Christus, en die vrug van die Gees van God wat in ons woon. Baie keer mense, dan probeer ons deur wat ek noem behavior modification boodskappe, wanneer ons probeer om ons net, jy weet, jy preek moets en moenies. Man, jy moet dit doen en jy moet nie dit doen nie, en dit is 'n mooi ding om te doen, en dit is 'n lelike ding om te doen, en dan sluit ons dit af en sê in die naam van Jesus Christus, en dan dink ons dis die evangelie van Jesus Christus. Dis nie die evangelie van Jesus Christus nie. Behavior modification, gedragspatroonverandering, lering is nie die boodskap, hoofsaaklik. Dit is nie die kern van die evangelie. Dit is die vrug van geloof in dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. En jy kan sê, Bertie, maar jy is baie radikaal omtrent hierdie woord. Maar weet jy, ek ken nie ander manier nie. Dis die enigste manier. Ek glo God is radikaal aan omtrent. Hy was so radikaal rondom hierdie woord dat hy bereid was om sy seun te laat sterwe vir dit. Hy was bereid om mense te roep en hierdie woord te verkondig wat ook bereid was en so radikaal was soos God dat hulle bereid was om te sterwe vir hierdie woord. Mense soos Paulus en Johannes en Petrus en ouens wat vir die evangelie onderhalwe gelei het sodat ons vandag die waarheid kan hê. Mense wat deur verskriklike vervolging was, soos Martin Luther en ouens wat gekom het met ons is nie geregverdig deur ons werke nie, maar ons is geregverdig deur dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Prys die Here. So, ek wil vir jou een ding sê, en dit is dat ons is hier om te sien dat Christus Jesus ons regverdig. Ons is hier om te verstaan dat die wet vervul is. Een ding wat ons baie duidelik moet weet, en dit is dat die boodskap van genade is nie 'n lisensie tot sonde nie. Die boodskap van genade is die enigste lisensie wat 'n mens het en die enigste weg wat 'n mens het tot heilige lewe. Maar ek het tot 'n groot skok agtergekom dat die weg wat my liggaam gebruik tot sonde is die wet. Ek het dit nooit geweet nie. Ek het net gesê, wel, elke keer as ek 'n sonde doen, dan het ek net meer reëls gestel vir myself. En agtergekom, hoe meer reëls ek stel, hoe meer reëls oortree ek.
En dan had ik elke keer zo'n slecht gevoel omdat ik hier reels oortree en dan had ik gaan mijn oor uithuil. En dan had ik naar mijn oor uitgehuil, dan had ik daar opgestaan, beter gevoel, want ik voel dat ik immers mezelf gaan ootmoedig voor God. En ik was nou eerlijk met die Here en ik heb mijn hart opgemaakt. En dan op grond van wat ik voel, hoe eerlijk ik was met God, kan ik nou voel wel, ik was immers eerlijk en erg jammer in mijn hart, daarom is ik nou vergeven. En omdat ik nou vergeven is, nou ga ik opstaan en nou maar net weer proberen om volgende week maar weer slecht te voelen. Weet soos wat ek gesê het, en het kan een baie radikale stelling wees vir jou, sê jy sukkel met een fout in jou leven, soos bijvoorbeeld jy rook nou, en jy wil nou graag ophou rook. Man, hou op om te focus op jou sigaret. Hou op, probeer ophou rook. En kry openbaring van Jesus Christus. Wat jy nodig het, is nie ophou rook nie, wat jy nodig het, is die waarheid van Jesus, wat jou kan vrymaak van alles waarvan jy vry wil wees. Dit is hoe eenvoudig dit is. As jy graag wil ophou met iets, dan moet jy openbaring kry van iets anders. As jy dood, as jy duisternis uit jou lewe wil hê, dan moet jy die lig aansit. Weet jy, as ons duisternis uit die vertrek wil uit hê, dan gaan ons nie en ons staan daar by die deur en dan sê ons duisternis, in die naam van Jesus, bind ek jou nou. En uit! En dan sit ek nou die lig aan nie. Nee, ons doen nie dit nie. Wat ons doen is, ons sit net die lig aan en dan wyk die duisternis die in die spoed van lig. So ek wil vir jou sê, as daar duisternis in jou lewe is, ontwaak en maak jou oë oop tot die woord van Godse geregtigheid, tot die woord van Jesus' gehoorsaamheid namens jou, tot die woord dat hy die mensdom kom heilig maak het deur sy bloed, sodat wie ook al dit glo, toegang het tot daar die genade. En wanneer jy toegang het tot daar die genade, dan ontvang jy die Heilige Gees. Die Gees van God kom in jou in en woon in jou en een nieuwe lewe manifesteer binnen in jou. Halleluja. Is dit nie wonderlik nie? Dit is, jy weet, dit is die vrou wat by die put was, wat na Jesus toe gekom het en weet jy wat nie kinders kon gehad het nie, en sy het hoeveel mans al gehad, en Jesus geef haar een wonderlike profetiese woord, en verduidelik vir haar, dat hy die weg is tot die ewige lewe, en deur een woord van kennis, wys hy vir haar, luister, man, ek weet ook van hierdie probleem wat jy het in jou lewe, en hy het daar nooit veroordeel vir dit nie, jy moet dit ooit ook baie mooi besef, maar hy het vir haar gesê, as jy weet wie ek is, dan sal jy vir my vra om vir jou die lewende water te gee, en ek sal vir jou dit gee, en jy sal nooit in jou lewe weer dors nie. So hy het nie van gesê, man, jy moet eers ophou met jou foute voor ek jou lewende water sal gee, nie, hy het net van gesê, man, ek sal jou lewende water gee. En deur haar wat in dit geglo het, het sy reeds van die lewende water ontvang, en dit het haar lewe verander. Is so goed ek kom by jou, as ek vir jou sê, man, weet wat, jy moet nou ophou probeer sondag, jy moet nou ophou sondag, is dit so goed ek kom by jou ou wat dors is, en ek sê vir hom, hou op dors wees. My magies, hoe gaan die ou ophou dors wees? Want jy mors jou asem om vir hom te sê, hou op dors wees. Gee net vir die ou water, en sy dors sal vanself geles wees. Amen. Mense, dit is die goeie nuus. Weet jy, as ek om so preek, dan voel ek sommer hy blydskap. Ek kry sommer hy, maar hy gevoel in my, van, jo, God is goed, jy weet, ek wil hierdie goeie nuus hoor, want dit wek in my op, die natuur van God, die heiligheid van God, waarna ons vir soveel jare gehunker het, onder die wettiese systeem, en gesê het, ach, Here, dankie dat hy toch net, help my toch net, en nou kom ons in ons neem in ontvangs, wat hy vir ons gedoen het, sy gees kom woon in ons, en sonder moeite, moeiteloose, verandering vind plaas in ons. Nou, ek wil weer vir jou sê, want ons dink het is onmoontlik. Jy weet, baie keer dink ons die Christenskap en die woord moeiteloos kan nie saamgaan nie. In die Engels sê ons Christianity and effortless, an effortless life. Ek wil vir jou sê, moeitevrye verandering is deel van die evangelie. Dit is in die evangelie. Moeitevolle verandering is nie deel van die evangelie van Jesus Christus nie. Jy moet nie moeite insit nie. Die moeite van Christus was genoeg gewees in sy gehoorsaamheid namens jou en sy sterwe en opstanding, sodat ons die geregtigheid van God, die heiligheid van God kan ontvang as 'n geskenk. Halleluja. Dat ons 'n nuwe lewe kan ontvang deur slegs te mediteer op wat daarbo is.
ons leven in Christus. Hoe meer jy dink jy is heilig als gevolg van Christus Jesus, want dit is die waarheid, hoe heiliger sal jy leef. Sonder om te hard te probeer. Het gebeur maar net met jou. Dit is so eenvoudig soos dit. Die Bijbel sê, word verander door die vernieuwing van jou gemoed. En hoe verander ons ons gemoed? Door die rechte woord te hoor. Halleluja. Kom, ons gaan net vannacht na die vervulling van die wet toe en ons gaan kyk na skrif in Romeine hoofstuk 3 en ook in Handelinge. En die skrif in Handelinge wil ek net weer aanhaal, want misschien is daar van julle wat nie hierdie boodskap al gehoor het nie, en ek wil het graag net noem. En terloops, indien jy hierdie woord wil hê, kan jy hom gaan aflaai by dynamicministries.com, www.dynamicministries.com, en dit is onder die Afrikaanse gedeelte by The Word Well. Nou, gaan kyk net daar, die website is baie, baie gebruikersvriendelik. Onder The Word Well is ons boodskappe, hierdie hele ding is daar gratis, vry en verniet, kan jy hom gaan aflaai. As jy wil, ons moet vir jou die hele reek stuur, ons stuur het vir jou gratis. Indien jy een donatie wil maak, is jy welkom, maar ons sal vir jou stuur. Ons wil hê, man, vat nie die woord. Gryp hier die woord, bestudeer hom, luister hom oor en oor. As jy verskil van dit, man, vat die woord en kyk hoe kan jy hierdie boodskap uit mekaar uittrek en vals bewys. Want ek weet, terwyl jy het gaan lees, gaan dit jou oortuig. Want het is die waarheid van God. Right, Handelinge 21. En dan lees ons daarvan in vers 19. Dit praat van Paulus. En die rede hoekom ek het wil lees is, daar is baie mense vandag, wat homself nog kwaai beywer vir die wet, en al is hy al een gelovige. Ons is nie veronderstel om ons te beywer vir die wet nie, mense. Ons moet ons beywer vir die kruis van Jesus Christus. Hy sê hier in vers 19, en nadat hy hulle gegroet het, dis nou Paulus het gaan preek in 'n klomp dorpe waar hy heiden is, toe kom hy terug Jerusalem toe, en toe groet hy nou die main disciples van die Here, wat nou saam Jesus gestap het, ou Petrus en daai ouens. En hy sê, en nadat hy hulle gegroet het, het hy hulle van stuk tot stuk vertel wat God onder die heidene deur sy diens gedoen het. Nou daai ouens het nie geglo die heidene kan eers die evangelie ontvang. En toe hulle dit hoor, het hulle die Here verheerlik en vir hom gesê, hoor nou mooi, hoor nou die skrywe. Hulle verheerlik God en in dieselfde asem spreek hulle bekommernis uit. En wat was hulle bekommernis? En hulle sê, en toe hulle het hoor, het hulle die Here verheerlik en vir hom gesê, u sien, broer Paulus, hoeveel duisende Jode daar is wat gelovig geword het. Met ander woorde, hulle het geglo. Hulle was ongelovig, is toe glo hulle in Christus. En allemaal is yweraars van die wet. Nou ek wil jou vraag, hoe moes ou Paulus nou gevoel het? Hier kom hy, hy is die enigste ou wat tot inkeer gekom het, hy tot geloof gekom en toe is hy nie meer een yweraar van die wet nie. Toe kom hy nou en hy preek vir die heidene en sê vir hulle, julle hoef julle nie laat besny nie. Hy preek vir die jode wat in die dorpe waar die heidene is, bly, wat ook daar sinagoge is, en hy sê vir hulle, julle hoef julle nie laat besny nie, jy hoef niks meer te doen om, jy hoef nie met diere te offer nie, jy hoef nie met tempel toe te gaan, om daar geheilig te wees nie, jy hoef niks van hy feeste te onderhou, niks nie. Glo net in Jesus. En hier kom Paulus, Jerusalem toe, waar die Mekka is, ek meen die hoofkantoor, die synode, hy kom nou daar by hulle, en hy sê vir die grootkoppe, vertel hy vir hulle, wat het God nou gedoen onder die heidene? Toe sê hulle, wow, broer Paulus, draai die briek aan, broer, almal in Jerusalem, as daar nie party nie, almal in Jerusalem, al die jode wat tot inkeer gekom het, het hulle nog steeds beywer vir die wet. Met ander woorde, Paulus en die vier aanhangers wat hy gehad het, wat daar was, was die enigstes wat basis in Jerusalem geglo het, jy moet jou nie beywer vir die wet nie. Maar die grootste meerderheid het geglo, beywer jou vir die wet, broer. Want die wet is van God. Jesus Christus het nie gekom, hy het nie gekom die wet te vervul nie, hy het gekom die wet dieper te implementeer. Dis wat hulle geglo het, maar dis nie wat Paulus geglo het nie, en op die ouend was hulle verkeerd en Paulus was reg. So, en toe sê, weet wat gebeur, toe sê die Jakobus hulle vir Paulus, ons sal vir jou moet kry om 'n paar Joodse gebruike gauw te doen, want hierdie kerk gaan jou doodmaak. En Paulus was amper doodgemaak deur die kerk van die Here Jesus Christus, nie die Joodse mense wat die evangelie vervolg het nie, hy was amper doodgemaak deur wedergebore Christene, wat hulle nog beywer het vir die wet.
Can you believe it? Nou, dit is precies so. En ek wil vir jou sê, broer, sister, waak, dat dit nie oor ons kom nie. Dat ons nie ons so beywer vir die wet, dat die man wat die geregtigheidswoord bedien, en die kruis van Jesus Christus bedien, en sê, man, ons hoef nie dit, dit, en ons hoef nie dit dat, en onder al die reëls en regulasies te wees, om die heiligheid van God te hê nie. Dat hy dalk, ons sê, hoor, maar dit is verkeerd. Nee, die geregtigheidsleer is die enigste leer wat daar is. Daar is geen ander leer nie. Dit is die goeie nuus boodskap van God wat redding preek, redding deur Jesus. Amen. So, kom ons kyk gou-gou na die wet en wat die werking van die wet was. Een ding wat ons vinnig net moet, wat ek wil herinner aan, is dat die wet is nie net 'n stel reëls nie. Die wet is die denkswijze wat sê, deur dit wat ek doen, word ek geregverdig. En gebooie is dan nou die 10 dinge wat jy dink jy moet doen. So, as jy een denkswijze het wat sê, my dade bepaal hoe God voel oor my. My dade bepaal of ek heilig is voor God of nie. Die oomblik as ons dit is die wettiese denkswijze. My dade bepaal my goddelikheid. As dit is hoe jy dink, dan is jy onder die wet. Dan die dinge wat jy dan nou insit, wat jy nou moet doen, om dan nou heilig te wees voor God, is dan die gebooie wat jy voel jy moet gehoorsaam. Nou mense, ek weet, dit is verskrikkelijk radikaal vir baie van julle wat het hoor, en as baie van julle wat hoor wat sê, sit af uit TV. Luister net wat ek jou sê, en luister net, daar is nog 6 minute 40 sekondes oor, luister net wat ek sê, die en sit hierdie 6 minute daar, en hoor wat God vir jou wil sê. Elkeen van julle, wat luister na my, vandag, as ek jou dade uit mekaar uit moet gaan trek, wil ek vir jou sê, jy kwalificeer nie. Die heiligste pastoor, op die planeet, sy dade, as ek sy dade vat, binnen 3 minute, as ek die dieptes van sy hart kan sien, die dieptes van sy gedagtes kan sien, binnen 3 minute, sal ek om bewys as 'n sondaar. So eenvoudig soos dit. Verkeerde motief, verkeerde gedagte. Miskien te gegaan die oggend en hy het gesê, o Here, ons moet vandag 'n offergawe opneem, want ek weet nie hoe gaan ons die salarisse betaal nie. Dan was die motief van die opneem van daai geld klaar onrein gewees. Dan kwalificeer hy klaar nie. Want Paulus het gesê, toe het kom by finansie gesê, ek wil nie 'n las wees op die kerk nie. My doel is nie om my eie behoeftes te betaal vanuit julle nie. So, ek meen, ons kan klaar, ons kan sondes uitwys, as ons wil sondes uitwys, dan is dit nou, man, so makkelijk, soos wat jy, soos ek een dag, ek preek in 'n kerk, en die dametjie sê vir my, sy roep uit die bank uit, ek praat van motorfietsry, ek hou baie van motorfietsry, sy sê, en Bertie, breek jy dan die spoedgrens? Weet jy nie, dit is 'n sonde nie? Toe sê ek vir mevrou, jy het my nou voor mense gevra, ek wil jou voor mense vra, en ons roep die Here as ons getuie, het jy al ooit 'n ander man begeer, terwyl jy getroud was met jou man? Toe sê ek van, mevrou, kom ons los mekaar se sondes uit, en dan praat ons maar oor die redding van wat ons het in Jesus Christus. Anders gaan hierdie 'n bloedbad wees vandag. Want allemaal van ons het ergens in ons lewe 'n fout al gemaak. So daarom het ons allemaal die genade van God nodig, en die redding van God nodig. So ek wil vir jou sê, in jou dade kan jy nie geregverdig wees vir God nie. Die wet is die denkswyse wat sê, deur dit wat ek doen, sal ek heilig staan voor God. Die dinge wat jy dink jy moet doen, is dan die gebooie. Daar is verskillende gelowe, die hindoes, die moslems, baie ander gelowe, hulle is onder die wet, hulle sê, deur dit wat ek doen, gaan ek geregverdig word, en elkeen van hulle het nou een verskillende stel reëls, en ons vind dit in kerk ook, die een kerk sê, oh, dit is totaal buiten die kwestie, jy mag jou hande oplig in die kerk nie, want dit is nie stigtelik nie, want ons het een wet wat sê, jy moet stigtelik wees, voor die Here God. Dan is alweer ander kerk wat, as iemand nou een bykie gaan stil sit, as lof van aanbidding, en hy gaan sit nou daar so, en hy maak nou maar net sy oor toe, of hy sit nou net rustig. Of hy staan net en sing en kyk voor hom, en sê hulle, die oud nie die gees nie, want hy klap nou weer nie sy hande nie. Ook alweer onder een wet. Dan in woorde, daar is een wet wat sê, jy moet iets doen om die teenwoordigheid van God te kry. As jy een kind van God is, moet jy so aanbid, en jy moet so, en mense, ons moet uit daar goed uitkom, en daar goed bring die lewe vir ons heen. Elkeen is onderstel om 'n lewende verhouding met God te hê. En dis wat die woord van God sê. Kom ons lees net vinnig hierdie skrif. Hy sê in Romeine hoofstuk 3.
Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wereld voor God doemwaardig kan wees. So wat is die doel van die wet? Die doel van die wet is nie om jou te lei tot heiligheid nie. Dit was nog nooit die plan van God met die skrywe van die wet nie. Die plan van God met die skrywe van die wet was om vir jou doemwaardig te stel voor God in jou eie dade, sodat jy kan kwalificeer as 'n sondaar, sodat hy die sondaar kan regverdig, sodat almal geregverdig kan wees. En dat almal wat dan in hom glo, daai regverdigheid wat hy vir die wêreld kom bring het, deelagtig kan word. Halleluja. Kom ons lees weer daai skrif. Ek kan sê, maar magties Bertie, ek het nie geweet daai skrif is in die Bybel nie. Kom ons lees hom weer. Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is. Hoekom het hy dit gesê vir die wat onder die wet is? Wie is die wat onder die wet is? Die wat die wet lees. OK? Die wat wetties dink, die wat dink ek moet doen om te word. OK. Sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doemwaardig kan wees. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. Soos een broer eendag sê, hy sê, maar Bertie, ek hoor hierdie genade woord, maar wat van sonde? Kom ek sê vir jou wat van sonde? Die liggaam van Christus, die bloed van Jesus. Die uitstorting van die Heilige Gees op mense tot 'n nuwe lewe, dis wat van sonde. Dis einde, dis klaar, dis verby. Deur hierdie eenvoudige woord, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Ons sal dit in die volgende uitsending gaan ek net daaraan. En geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid tussen die Jood en die heiden. So, wat sê die woord hier? Hy sê dat deur die dade, deur goeie dade sal geen vlees voor God geregverdig word nie. Kom ek stel dit vir jou so. 'N persoon wat alles reg doen, 100% heilig lewe sonder enige sonde. Wat niks verkeerd doen nie. Wat nie die kruisboodskap glo nie. Sê, dit is een persoon, en langsom is 'n ander persoon, wat foute het, maar hy beroep hom op die barmhartigheid van God. Dan is hierdie ou wat sondeloos is, verdoem, en die persoon wat foute het, maar glo aan Jesus Christus, en hom beroep op die goedheid van God gered. Dis wat dit beteken. Bekering van jou sondes is nie wat jou red nie, is geloof in Jesus Christus wat jou red van jou sondes en van die ewige verdoemenis. Dis die goeie nuus van Jesus Christus. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is besig om my tyd uit te hardloop. Indien hierdie boodskap wil hê op ons webwerf, skakel in, kry hom vir jou. Indien jy my wil kontak, daar's 'n telefoonnommer op die skerm. Indien jy SMS wil stuur, stuur dit na daardie nommer toe. Dankie dat jy geluister het en die Here seën u.